Weet nie wie hierdie vandag moet hoor nie, maar 15 maande terug het ek begin as 'n totale beginner om te leer hoe om geld aanlyn te maak. Glo my, ek was nie tegnies aangelê nie. Ek het nie geweet presies wat om te doen nie. Ek was net moeg daarvoor om elke maand te sukkel, elke maand te worry. Hoe gaan ek dinge betaal en elke maand van een rekening na 'n ander rekening geld oorbetaal en planne te moet maak. Ek het toe 'n stap vir stap program gekry wat vir my vaardighede leer hoe om my ekstra inkomste van my huis af, van my foon af te maak. En die grootste verandering, ek het begin om my tyd terug te kry en my keuses terug te kry. Jy hoef nie alles te weet voordat jy begin nie. Dit is wat my 'n bietjie teruggehou het in die begin. Jy hoef net bereid te wees om daai eerste stap te neem. Kyk, as jy voel jy is gereed vir 'n verandering en jy's moeg daarvoor om te sukkel elke maand en laat aande wakker te lê en te stres oor hoe jy alles gaan betaal. Dis die middel van die maand. Payday is nog 'n hele week en you name it ver. Sit vir my info in die comments en ek gaan my gratis gids met jou deel en vir jou presies wys hoe dit werk.